Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is ten bate van die Instituut vir Dowes. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief die bydrae Instituut vir Dowes. Dinsdag om 18:30 is dit kerkraadsvergadering by die kerk en ons vra ook u voorbidding vir hierdie vergadering. Woensdagoggend om 10:00 is dit die gebruikelike voorbidding by die kerk en dan die middag om 17:30 is dit die Leef Logos Bybelskool. Die senior dames omgeegroep vergader eerskomende Woensdag om 10:30. Skakel asseblief vir proponent Diona Oukamp by 082 470 8144 om die plek van samekoms te bevestig. Alle groepe wat by die kerk bymekaar kom, neem asseblief kennis dat daar vir die volgende 6 weke herstelwerk aan die toring aangebring gaan word en dit mag dalk steurend wees. Ons gemeentefees se reëlings is goed op dreef en ons wil ook baie dankie sê vir Okkie Butler wat homself kom beskikbaar stel het om vir ons die brood en beskuittafel te doen. Baie dankie Okkie en ons weet jy sal 'n groot sukses daarvan maak. Dan kan ons al vir u meer inligting gee oor die braaivleisete wat die Vrydag aand gaan plaasvind en dit beloof ook om 'n heerlike aand te wees. Dit gaan in die vorm van 'n wegneemete wees. Ons verduidelik dit so aan u. U koop 'n kaartjie vir die basiese bord wat bestaan uit pap, tomatiesmoor, wors en 'n lekker slaai teen R60. Dan kan u besluit om die bord aan te vul met heerlike gebraaide skaapchoppies en ekstra wors. Hierdie word dan per gewig verkoop. U kan dus self die grootte van u bord bepaal. Die kaartjies vir hierdie braaivleisete sal vanaf Maandag 8 September by die kerkkantoor te koop wees. So u is baie welkom om dan te kom koop. Dan sal u ook sien, ons het in hierdie week se gemeentenies wat ons elektronies uitstuur, 'n baie volledige uiteensetting van die bazaar gegee. Daar waar nog goedjies nodig is, u sal dit sien op die lys. U kan net dit byvoeg dat ons nog vla wil hê vir die puddingtafel, maar verder wil ons ook baie, baie dankie sê vir die gemeente wat so ruim vir ons bestanddele al bygedra het. Dis wonderlik om te kan sê, ons het al genoeg koekmeel, ons het genoeg rys en ons het genoeg kookolie gekry al. So, u kan nou daarmee stop, maar daar's nog van die ander goed wat op die lys wat ons regtig nog nodig het vir die wat voel om nog vir ons iets te gee. Maar baie dankie vir elkeen se bydrae en ons glo en vertrou en ons bid dat ons gemeentefees 'n reuse sukses sal wees. Ons het daaraan gedink om dalk soos 'n mini-kwekery tafel by die fees te hê. Met plante, struike, blomme, ag, dit kan selfs kompos en potgrond, enige ding wat jy by 'n kwekery kry, by die fees te hê. Dit is altyd 'n aantreklikheid en ons het gewonder of daar nie dalk iemand is wat lus is vir ons om dit te koördineer nie. Indien u sou belangstel, skakel gerus vir Tersha by die kerkkantoor om u beskikbaar te stel. Baie dankie. En dit is dan die einde van ons gemeentenies. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.